South Africa borwa ke le dumedisa ka lena la Jesu Kriste papa wa rena. Kom ons lees saam vandag in die boek van Job hoofstuk 23 vers 10. Want hy weet hoe my wandel is. As hy my toets, sal ek soos goud te verskyn kom. Ons tema vanoggend is God louter die mens soos goud. Waarom sê die Bybel? Want hy weet hoe ons wandel is. Met ander woorde, die voetstappe van die regverdige word bepaal deur die Here. Goud is nie goud as dit nie deur vuur gaan nie. Dieselfde soos ons as die mens, dat se lewensvuur wat ons deurmaak. Probleme, omstandighede, kritisering, haat, vyandskap. Maar vanoggend sê die Here, dis 'n toets wat ons deurmaak, dat ons moet deur die lewe se vuur moet deurgaan om sterker te wees, want dis maar net 'n toets wat ons deurmaak. Vanoggend wil ek iemand bemoedig, terwyl jy in die vuur is van hierdie lewe, weet dis nie daar om jy te brand of jy dood te maak nie, maar dis daar om jy te seën. Mag God seën vanoggend. Kom ons lees saam. Vader, dit is in die naam van Jesus Christus. Terwyl ons in hierdie vuur is van hierdie lewe, bid ons dat U ons deurdra, dat U ons bewaar, bou en beskerm in Jesus magtige naam. Amen.